Die ossewa was nie net 'n vervoermiddel vir mense gewees nie. Dit het as 'n mobiele fort gewerk en is vandag nog in Suid-Afrika se kultuur. Die ossewa was 'n ligte maar geharde voertuig, spesiaal aangepas vir Suid-Afrika se rowwe terrein. Dit is hoofsaaklik uit plaaslike hardehout soos geelhout gebou en is ontwerp om deur 'n span van 10 tot 16 osse getrek te word. Die ossewa is 'n onmisbare simbool van die Groot Trek en was die primêre vervoermiddel vir die voortrekkers in die 1830s en 1840s. Die waans kon in 'n sirkel getrek word, bekend as 'n laar, om 'n tydelike maar effektiewe fortifikasie te vorm, soos beroemd was tydens die slag van Bloedrivier. Die ossewa is ook in die verhaal van Jock van die Bosveld deur James Percy Fitzpatrick beklemtoon en is vandag 'n kultuurikoon vir Afrikaners. Dit word selfs in die eerste strofe van die voormalige volkslied Die Stem genoem. Die ossewa is 'n deel van die Afrikaner se geskiedenis wat bewys dat dit die boerenasie deur die jare gedra het.